Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydag aand. En nou kan ek vir julle sê dat dit vir my 'n voorreg is om hierdie week amptelik saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. En ook so hierdie dag. Ek hoop julle het julle Vrydag geniet en julle kon alles doen wat julle moet doen voor hierdie naweek begin. En vir julle wat werk hierdie naweek, onthou net een ding. Die Here is so trots op julle. Julle geliefdes kyk op na julle. En dis hoekom dit vir my lekker is om vir julle te kan bid in die aand, want ek weet gebed maak 'n verskil. Nou ja, kom ons mors nie verder tyd nie, kom ons bid saam. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Baie, baie dankie, Here, dat ek my boetie en sissa aan U kan opdra vanaand. Dankie, Here, dat U vir ons deur hierdie dag gedra het. Dankie weer eens vir die week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie dat U ons elke dag vul met wysheid en met insig. Liewe Here, baie, baie dankie vir alles wat ons kon doen en ook dankie vir hierdie dag wat nou op sy einde is. Here, ek dra my boetie en sissa aan U op wat vanaand werk, asook in die aande wat voor lê hierdie naweek. Vir hulle wat oor die naweek werk. Ek bid, liewe Here, vul vir hulle met krag, vul vir hulle met wysheid, om nog steeds hulle beste te kan doen en gee, al is dit naweek, al is dit in die aand. Ek bid in Jesus naam, Vader, dat hulle gevul sal wees met sterkte, dat hulle hulle beste sal doen en gee. My gebed is, liewe Here, om vir hulle sterk te hou daar waar hulle werk. Ek bid vir 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor hulle hande, 'n seën oor hulle veiligheid in Jesus naam. En Vader, beskerm hulle geliefdes by die huis. En dankie vir wat hulle opoffer om vir hulle geliefdes te kan sorg en ook so 'n toekoms te kan bou. Dankie, Here. Vader, vir elke boetie en sissa wat kan gaan slaap in die aande wat voorlê, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle 'n soete nagrus sal ontvang, dat hulle, liewe Here, sal kan uitrus, dat hulle verfris sal word wanneer hulle slaap. Mag hulle rustigheid ervaar in hulle harte en ek bid dat hulle gemoed so vol vrede sal wees wanneer hulle gaan slaap, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees in Jesus Christus naam. Vader, vir hulle wat hierdie naweek kan geniet, wat sommer net kan rus hierdie naweek, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle elke oomblik sal gebruik om hulle liggame te herlaai van dit wat hulle so uitput. Ek bid in die kosbare naam van Jesus dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week se werk. Asseblief, Here. Vader, vir Sondag se dienste bid ek en ek kom lê elke kerkdiens voor U neer. Ek bid dat U elke prediker sal salf met 'n woord wat op vrugbare grond kan val en 'n woord wat harte aanraak. Liewe Here, vir die worship spanne bid ek, Here, dat die klanke wat van hulle monde en hulle hande afkomstig is, dat dit 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat en ook tussen die gemeente. Vir elke een, liewe Here, wat serve in en om die kerk, ek sê vir U dankie vir hulle bereidwilligheid en hulle gewillige harte om 'n servant in die koninkryk te wees en seker te maak alles loop goed by die dienste wat voorlê. Dankie, Here. Mag hulle 'n seën ervaar. Mag die guns op hulle rus. Vader, ek bid, sal U asseblief ook elke boetie en sissa beskerm deur hierdie aande wat voorlê en ek bid dat U hulle sal veilig hou in hierdie naweek wat voorlê. Asseblief, Vader. Dis my gebed in die lieflike kosbare naam van Jesus. Dankie, Vader. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Geniet julle naweek. Kyk asseblief mooi na julleself. Baie sterkte vir julle wat werk en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek maandagoggend weer vir elkeen van ons. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.